Goeiedag en baie welkom in ons tyd saam vandag. Ons fokus op die uitnodiging in 'n gedeelte uit Efesiërs 5. Kom ons draai saam ons oë na die Here. Ek word stil om te hoor wat U sê. Voed my siel, laat die woord in my leef. Kom maak met my soos klei, ek wil doen wat U sê. Kom voor my deur die vuur, wat U wil ek hê. Wat U wil ek hê. Wat U wil ek hê. Myself gestroop wat U wil ek hê. Wat U wil ek hê. In die naam van Jesus Christus, amen. Moenie julle lewens mors deur sonder 'n doel te leef nie. Maar maak seker hoe die Here wil hê julle moet leef. Moenie te veel wyn drink nie, want dan verloor 'n mens beheer oor jouself. Laat jou hele lewe eerder deur die Gees beheer word. Daar's 'n manier van lewe waarna ons as God se kinders uitgenooi word. Twee dinge staan van my uit. Is 'n doelgerigte lewe en is 'n lewe wat deur die Heilige Gees beheer word. Is 'n doelgerigte lewe. In dieselfde asem sê Paulus sommer ook vir ons dat ons moet seker maak hoe die Here wil hê ons moet leef. Hierdie oproep beteken dat ons tyd en ons energie moet wy aan dinge wat in lyn is met God se wil vir ons lewens. En op 'n manier maak die aksentuering van Paulus vir my soveel sin. Hoe God na dinge kyk, is soveel anders as ek daarna kyk. Sy wees baie hoër as myne. Sy wees heilig. Ek wil soos God dink. En dan tweedens, hy sê dis 'n lewe wat deur die Heilige Gees beheer word. Paulus gebruik 'n praktiese voorbeeld van te veel wyn drink om ons te wys hoe ons soms met verkeerde gewoontes in ons lewe op 'n manier ons eie lewens probeer beheer en dit dan eintlik verloor. Die uitnodiging is om eerder vervul te wees met die Heilige Gees, wat ons jouself beheersing en wysheid sal gee sodat ons 'n lewe kan leef wat betekenis en doel het. Kom ons praat met die Here oor ons lewe en ons raak bewus van daardie areas wat ons vandag vir hom wil gee. My huis, my naam, my hele bestaan, my kar, my talent, my heel laaste sent, my lelik sin, en my selfbejammering, my vol my veilige kerk, dit alles hier lê ek voor U neer, dit alles hier lê ek voor U neer, my sit in die boot en my vrees vir die dood, my stres, my geite, my geloof in die feite en my hart, my land, my gesonde verstand,
my lewe en sy liefde, my altyd beter wen, ja, my lewe en my tyd, ek weet het hardloop uit my gebede, my swaarde, en alles hier op aarde, dit alles hier, lê ek voor u neer. Gees van God, vul opnuut my hart. Heilige Gees, vul opnuut my hart. Vul my opnuut. Vul my opnuut, Heilige Gees, vul opnuut my hart, vul my opnuut, vul my opnuut. Nou is jou uitnodiging, 'n gewoonte wat jou sal help in jou reis om jou lewe oop te maak vir God se Gees en sy leiding. Hoe sou dit wees as jy elke dag gedurende die dag tyd maak om vir 20 tot 30 minute eenkant alleen by God te sit, met God te praat en in stilte na sy stem te luister? Miskien is dit vir jou eerste keer wat jy so iets doen, om so in stilte net te sit. Dalk moet jy net 10 minute maak of 5 minute, maar maak 'n begin. Maak iewers tyd om so stil by God te wees. Net by hom te sit en te luister vir sy stem vir jou lewe. En jou verlange dat sy Gees jou lewe sal beheer. Ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die teenwoordigheid van sy Heilige Gees is en bly met jou. Amen. Word in my slaap, word in my rondloop, God in my waak, God in my hoop, God in my deur sy Gees, God in my lewe, God in my lippe, God in my strewe, God in my klippe kou, God in my Deur die Gees, God in my vergenoeg, en God in my moe gespoeg, God in my altyd lewende siel, God in my ewigheid, God in my deur sy Gees, God in my, God in my kragtig deur sy Gees, God in my, hy lei my deur my Gees, God in my, God in my.